Goeiemôre. Ek is Nadine Vosloo en baie welkom by Kuns vir die Siel. Nou weens die feit dat ons almal blootgestel is aan die lewe, is ons almal ook blootgestel aan soms die sticky omstandighede wat in die lewe kan voorkom. En hierdie omstandighede kan wees iets wat by die werk gebeur, 'n verhouding, iets met die kinders. En vandag gaan ek jou wys wat om te doen met daai ongemaklike omstandighede op 'n kreatiewe manier. Wat ons vandag mee gaan werk is 'n stenselpatroon, 'n natuurlike weefstof en ek gaan jou wys hoe om sticky omstandighede uit jou lewe uit te verwyder. Ons begin deur maskeerband op ons stensel aan te wend. En dit is om die stensel te laat vasklou aan ons weefstof. Nou hierdie tegniek kan aangewend word op tafeldoeke, kussingslope, lapservette, soos in my geval. Wat ek volgende gaan gebruik is 'n gomstafie vir daai taai geleenthede wat onafwendbaar is in die lewe. En ek smeer hierdie gom bo oor my stensel. So wat gebeur is die gom gaan sit in al die oop dele wat die patroon vorm op jou stensel. Wanneer daar gom oor die hele patroon aangewend is, gaan jy die volgende doen. In 'n spuitbottel gooi jy warm water en ek het die Olympic Paints kleur Dusty Olive by my water gemeng. So hy's lekker vloeibaar en die warm water maak net dat die verf lekker met die water meng. En ek spuit nou hierdie gemengde verf en water oor my taai stenselpatroon. Wanneer jy klaar oor die hele stensel jou verf gespuit het, verwyder die stensel en jy spuit verder oor die hele lap sodat hy op die ou einde van die dag so lyk. En dit is ook dan nou hoe hy lyk wanneer hy heeltemal droog geword het. Jy kan nou die volgende proses in die bad doen of jy kan dit soos ek doen in 'n bak en dan baie warm water. Ek het kookwater hier en wat ek gaan doen is ek gaan nou hierdie taai omstandigheid van my oppervlak af verwyder. Nou voordat ek dit doen, wil ek net die volgende sê. Ons almal maak foute, maar moenie jou kop tweemaal stel. Die eerste keer is 'n fout, maar die tweede keer is 'n keuse. En jy het beheer oor die keuses wat jy uitoefen. So het sy dit daai verhouding is wat nie goed is vir jou nie of 'n omstandigheid in jou lewe wat nie vir jou goed is nie, verwyder dit. Jy is verantwoordelik vir die geluk in jou lewe. So kom ons verwyder hierdie taai en wat nou gebeur, die gom was heeltemal af van jou oppervlak af. Jy het heel wat warm water nodig. Ek gaan 'n klein stukkie hier demonstreer en dan wys hoe die eindresultaat lyk. So daar kan jy nou sien is die taai verwyder en wanneer my hele lapservet of kussingsloop of tafeldoek dan nou klaar is, is dit jou eindresultaat. So hier is waar ons met een kleur gewerk het en hier is waar ons met meer as een kleur gewerk het. So die boodskap vir vandag is: kies, wys en laat gesonde keuses vandag begin.